Ek is Willem Nolte van Kanna Industries. Ons bou verskillende implemente. As julle kyk hier agter my is ons ronde baallaaier. Hy is spesifiek gebou vir gerapte bale. So hy het die conveyor belt op wat help dat die baal, dat die wrapping nie seer kry nie. So as jy daai kant kyk, het ons die vurk wat afsak en jy ry in die baal in. Hy gooi die baal op die conveyor en hy skuif hom een baallengte terug en so herhaal jy die proses. En as jy die bale aflaai, dan stoot hy net al die bale agteraf. So hierdie is ons klein baal laaier of 'n stacker. Hy laai die bale tot en met 5 meter hoog. Jy kan sy hoogte stel. Hy word hidrolies aangedryf deur jou trekker. En so dit is om jou bale te stack in jou stoor of waar ook al. Jy kan sy hoogte verstel op verskillende hoogtes jou bale te laai en jy kan ook sy spoed stel om die produksie te bepaal. Hy het ook 'n trekstang, so jy kan hom agter jou trekker raak om te skuif na 'n spesifieke plek toe. So hierdie is 'n produk wat ons nou laaste tyd begin bou het en dit is 'n recycle press. Dis om herwinbare materiale te pres, enige iets van plastiek, karton, kanne, gifkanne, enige iets. Hy is gemaak om daai materiaal te pres en in 'n baal te kry van tussen 200 en 300 kg, hang af van die produk. En dan word hy gebind met draad. Dit is sy hoofdoel wat hy doen. So hierdie is ons happloeg. Hy word agter jou trekker gesleep. Jy haak hom op die driepunt. So wat hy doen is, hy maak, soos hulle sê, dammetjies. So soos jy hom sleep, sal hierdie wiel in die ronde draai en dan gaan hy dammetjies spit en so dit gebruik ons om panne meestal te herwin in enige area, meestal in die Karoo. En in daai dammetjie word die sade versamel soos die wind waai en as dit reën dan vorm dit 'n dam en dan begin daar weer 'n plant te groei in daai dam. So op die eind van die dag dan herwin jy daai panne om net weer weiding en goeders daar te kry. Hier is ons Kanna boordskraper. Soos jy kan sien het hy rippertone. Die rippertone breek net die grondoppervlak as hy bietjie hard is. Dan het ons die eerste lem wat dan nou daai grond skep en alle ongelyke oppervlaktes in 'n boord of selfs in enige oppervlak in 'n pad of wat ook al kan jy hom gebruik. Hy skep daai grond, hy gooi dit tussen die twee lemme en dan kom die agterste lem en hy maak gelyk. So die materiaal bly in die boks, kan 'n mens so sê. Dan so meer materiaal hy het, hoe beter werk hy en hy loop op die skiets en hy vul dan nou die gate in die slote vul hy op. So hierdie is ons bekende Kanna outomatiese wolpres. Hy doen die hele siklus outomaties. So wanneer jy jou wol ingooi, jy druk die knoppie, dan sal hy die penne uittrek, hy sal die wol pres, penne steek en weer optel. So dan het ons ook 'n ingeboude elektroniese skaal. Soos as jy die wol ingooi, so sal hy dit weeg. So daai proses herhaal jy totdat hy op daai spesifieke gewig kom. So dit is 'n eenman operasionele masjien. Jy het net een ou nodig. Jy gaan so rondom 10 minute vat om 'n baal te maak. Dan het ons ook die strap aan die binnekant met 'n raam. So as jou baal klaar gemaak is, gebruik jy hierdie strap met jou plunger en jy haak hom en jy maak die deur agter oop. En as jy daai plunger optel, dan sal hy die baal aan die agterkant uitgooi. Pres is ook op wiele, so hy is maklik om rond te skuif in jou skeerhok. So jy kan hom na jou bins toe vat om jou wol direk uit jou bins uit in die pres te laai, wat jou hantering en jou tyd vir jou tydbesparing gee op jou tydens jou skeerproses. So jy gaan so, hy doen 'n siklus so binne 22 sekondes en jy gaan nou hang af hoeveel olie wol is, dan gaan jy nou net die siklus herhaal om die wol klaar te pres.